Hy weet nou dat God is heilig. Vader, Jesus en die Heilige Gees is heilig. En dat God geen sonde aanvaar nie. En daarom het hy vir Jesus gestuur om my en jou en almal se sonde te vat, straf te vat en vir ons te vergewe. En ons lees hier in die Bybel, hier in 1 Johannes 3 vers 6 tot 8, dat as ek en jy vir Jesus aanvaar het en glo in Jesus, dan moet ek en jy stop met sonde. Kan nie aan sonde doen nie. Ons lees hier dat die Bybel sê in Johannes 3 dat as ek en jy nou sonde doen, dan ken ek en jy nie vir Jesus nie. Ken ek en jy nie vir God die Vader nie. En as ek en jy aanhou sonde doen, sê die Here hier, dan is ons kinders en behoort ons aan die duiwel. Dan is ons nie kinders van God nie. So sonde is ernstig. En sonde is gevaarlik en sleg. Ons moet daarmee stop. Want die Here sê duidelik, as ek en jy aanhou sonde doen, dan behoort ons aan die duiwel. Behoort ons nie aan God nie. So, daarom is dit so belangrik dat die Here vir my en vir jou waarsku en ook vir my en vir jou leer en wil leer. Wat is sonde? Sodat ek en jy kan weet, ja, dit is sonde. Ek en jy moet dit losbreek daarmee. Nou hier in Galasiërs en Kolossense 4, daar gee die Here 'n lys van sonde. Dat ek en jy kan weet wat is sonde. Maar ook op ander plekke hier in die Bybel verduidelik die Here vir my en vir jou wat is sonde. Nou vanoggend wil ek een sonde hier uithaal en daaroor praat en verduidelik, sodat ek en jy kan weet, ja, dit is sonde. Nou, die een sonde wat ek vanoggend wil uithaal en oor praat, is kwaad word, woede. Kwaad word en woede. Nou die Here sê, woede is sonde. Sonde. Want wat doen woede? Woede doen drie dinge. Woede, die eerste, gebruik my en jou mond. Woede maak eerstens dat ons slegte dinge sê, skree, baklei, verkeerde dinge sê. So woede maak dat ek en jy met ons mond dinge sê wat sonde is, verkeerd is. Die tweede wat woede doen is, woede gebruik my en jou hande om seer te maak, slaan, gryp, skud, te breek, te gooi. Dit is sonde, sê die Here. Want sonde verwoes. Sonde maak seer. En die derde is wanneer ek en jy woedend word, Ons dink nie meer aan wat God wil hê nie. Hoe dan maak? Dat kan jy oopmaak vir die duiwel dat hy my en jou lewe beheer. So, hoe dan maak dat ek en jy oorgee vir die duiwel om vir my en vir jou te beheer? En dan hy, duiwel, gaan moedig vir my en vir jou om groot skade te maak, seer te maak, te breek. En Here sê nee. Daarom is dit grote sonde en dis gevaarlik. Ons moet dit stop. Nou, die Bybel sê dat woede begin by kwaad word. Daarom sê die Here ook hier in die Bybel, moenie kwaad word nie. Want as jy kwaad word, dan lei dit na sonde doen. Kwaad word, woede gaan saam. As jy kwaad word, lei dit na woede. En dit doen sonde. Breek. Skree. Klei. Nee. En daarom leer die Here en sê nee. Nee, kwaad word, woede nie. Nee. Die Here sê wees rustig. Wees geduldig. Vergewe. Moenie beklei nee. Die Here sê as 'n ander persoon vir jou beledig en vir jou slaan, jou sê die Here nee, draai weg. Draai en loop weg. Moenie terug en beklei en seer maak nie. Nee, dis wat die duiwel wil hê ek en jy moet doen. Nee. Die Here leer wees rustig. Vergewe. Draai weg en loop weg. En wees altyd rustig. Dink wat wil die Here hê jy moet doen en doen dit. En sê dit. Nou, die Here sê ek en jy moet altyd dink wat hy leer en hoe hy wil hê ek en jy moet doen en praat. Maar wanneer ek en jy kwaad word, woedend word, ek en jy dink nie meer nie. As jy kwaad word, jy dink nie meer wat God wil nie. Jy dink net aan daardie persoon en hoe jy hom wil seermaak en stry. So daarom waarsku die Here. As jy kwaad word, is jy besig om die deur van jou liggaam, jou hart, jou gedagtes oop te maak sodat die duiwel kan inkom en jou oorvat en vir jou van my aanmoedig te verwoes, te stry, te dreig en verkeerde dinge te doen, sonde te doen. En daarom sê die Here, pas op. Moenie kwaad word. Nee, dis sonde. So onthou, is beter kwaad te word nie. Want kwaad word, dan begin jy en ek die deur oopmaak dat die duiwel kan inkom en van pyn vir jou woedend maak. En om verkeerd sonde te doen, te verwoes. So. Kwaad word, woede, is 'n baie, baie slegte sonde. En die Here sê, dit moet ons stop, breek los. So as jy en ek weet dat ons maklik kwaad word, mag die Here vanoggend vir jou, vir my herinner, dit is verkeerd. Versigtig, versigtig wees. Los dit. Daarom bid, vra die Here vir jou en vir my te help om rustig te wees en te dink en te doen wat hy wil en nie my en jou hart en gedagtes en deure oop te maak dat die duiwel inkom en my en vir jou beheer en my en jou lewe verwoes en maak dat ek en jy ook ander se lewe verwoes. Ag, los dit. Dis sonde. So. Nou weet ek en jy wat is sonde? Kwaad word en woede. Die Here sê, nee, los dit, dit is sonde. So mag die Here vir my en vir jou help dat ons dit nie doen nie. En stop daarmee. So mag jy 'n dag en 'n week hê van vrede, rustig wees en ken Jesus. Ken die Vader. Volg en doen wat hy leer.